Welkom julle almal by Afperiode en ons is besig met 'n geskiedenisles vandag. So soos julle weet, benoem ek die graad wat ek doen heel eerste in geskiedenis, maar ander grade kan ook hierdie werk na die lesse luister en reg wees vir die graad wat kom of hersiening doen vir die graad wat jy al verby was. So ja, vandag het ons 'n graad 7 les en ons gaan doen die Trans-Sahara handel. So heel eerste, ouens, wat ek wil hê julle moet verstaan, is die woord "trans" beteken oor. Reg, oor 'n sekere gebied. Ek beweeg oor daai gebied. So hierdie handel het deur die Sahara woestyn plaasgevind. Goed. Dit het begin in die 5de eeu. So met ander woorde, ons sit hierso in die jaar 400 tot 499 nadat Christus gebore is. Reg. Ouens, sout was ongelooflik waardevol in daardie tyd. As preserveermiddel veral. Onthou, daar was nie elektrisiteit nie. Glad nie. So jy kan nie gou-gou na jou kombuis toe stap en jou varkchoppie in die kombuis, ag, in die yskas gaan sit, in die vrieskas, en hoop hy gaan hou tot volgende naweek se braai wat jy nou gaan doen nie, veral in die woestyn. In Noordwes-Afrika waar dit warm is, dit is woestynarea, dis warm. Dit is in sout gesit om vleis en kos te bewaar. Sout bewaar en laat kos langer hou. Dit is wat mense in daardie tyd gedoen het. Dus was sout ongelooflik waardevol. So handel het plaasgevind hierso, nê, tussen die Arabiere en die Noordwes-Afrika mense. Europa het ook daarin gekom. Die Europeërs het ook gesien, hoor hierso, ons wil graag ook deel wees van hierdie handeldryf. So met ander woorde, skets vir jou 'n prentjie. Jy is in Noordwes-Afrika, wat dan nou hier rondom Mali is, die land Mali, daai kant. En jy verruil goed met lande soos Arabië en mense wat in Europa bly. Goed. Nou hierdie handelsroete wat hulle geloop het oor die Sahara woestyn, onthou, Trans-Sahara handel, was omtrent so 2400 km lank. En hulle het hierdie paaie of pad, as ek dit so kan stel, aangedurf met kamele. En baie kamele wat so agter mekaar loop. Mense, ek praat van duisende. Ek praat nie net van een nie. Noem ons 'n kameelkaravaan. Goed, baie kamele, kameelkaravaan. En hierdie roete het dan nou Arabië verbind met Noordwes-Afrika. Goed. Nou baie handel is tussen hierdie groep mense gedoen. Die Afrika, Noordwes-Afrika mense het goud en ivoor, ivoor is olifanttande, en volstruisvere was 'n groot kommoditeit. Hulle het dit vir die Arabiere gegee en die Arabiere het dan weer vir hulle, die Afrika mense, die Noordwes-Afrika mense, speserye gegee, sout gegee, tekstiel gegee, klere, materiale. Goed, so het mense handel gedryf. Die Arabiere was baie lief daarvoor om grand en fancy en al daai tipe van goeders te wees. So hulle het Vreemde juwele en krale van ivoor gemaak. Hulle het volstruisvere gebruik op hulle klere en in hulle huise. En nou het die Afrika mense weer daai tipe speserye gebring van of verhandel vir speserye van Arabië af, materiaal van Arabië af. So dit is die basisvorm, die beginpunt van die Trans-Sahara handel. Wanneer het dit plaasgevind of begin? Wat is verhandel onder die mense? Hoe is dit bekom? Ek hoop julle verstaan hierdie les en kyk uit vir die volgende les, want onthou, geskiedenis is 'n storie, is 'n storie. Elke graad het sy eie storie. So die volgende les volg op by hierdie ene. Mag julle 'n wonderlike pouse hê en ek sien julle die volgende afperiode. Totsiens.